Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Het jy al ooit baie bang gevoel? So bang dat jy nie geweet het wat om te doen nie? Dalk het jy geskrik vir harde donderweer of 'n toets. Of jy was bang iemand wat jy liefhet word siek. In vandag se Bybelstorie leer ons van 'n koning wat baie bang was. En wat hy gedoen het, sal jou verbaas. Hy het nie beklei of weggehardloop nie. Hy het begin sing. Maats, die Bybelgedeelte waarna ons kyk is 2 Kronieke 20 vers 1 tot 30 en ons kernvers 2 Kronieke 20 vers 12. Ons weet nie wat om te doen nie, maar ons oë is op U. Maats, daar was 'n groot probleem. 3 vyandelike leers het op pad gekom om Juda aan te val. Koning Josafat het gehoor, die vyande is op pad. Hulle is naby. Hy het baie bang geword, maar wat het hy toe gedoen? Hy het nie planne gemaak om weg te hardloop nie. Hy het nie eers met sy soldate gepraat nie. Hy het 'n gebed uitgeroep. Josafat het die hele land laat vas en bid. Hy het gesê, Here, ons weet nie wat om te doen nie, maar ons oë is op U. Toe het 'n profeet opgestaan en gesê, moenie bang wees nie. Hierdie geveg is nie julle se nie. Dit is God se geveg. En raai wat? Die volgende dag het Josafat nie soldate vooraan gestuur nie. Hy het sangers en musikante vooraan geplaas wat gesê het, loof die Here want hy is goed. Terwyl hulle gesing het, het God die vyande verwar. Hulle het mekaar aangeval. Juda het nie eers geveg nie. Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat dit oukei is om bang te wees. God verstaan. Ons kan leer dat ons moet altyd eers na God toe gaan, nie heel laaste nie. En lofprysing is kragtig. Dit verander ons fokus van vrees na vertroue. Laastens leer ons dat God vir ons veg. Hy vra net dat ons hom sal vertrou en loof. Maats, kom ons speel 'n speletjie. Ek gaan goed opnoem waarvoor ons bang is en dan antwoord julle, maar ek loof God want hy is groter. Kom ons probeer. Ek is bang vir donderweer, maar ek loof God want hy is groter. Ek is bang vir alleen slaap, maar ek loof God want hy is groter. Ek is bang vir 'n toets, maar ek loof God want hy is groter. Kom ons bid saam. Here God, soms is ek bang en weet nie wat om te doen nie. Help my om soos koning Josafat te wees, om die eerste te vra vir hulp. Ek kies om U te loof, selfs as ek bang is. Ek weet U veg vir my. Amen. Daar sy maats. Tot volgende keer. Totsiens!